Hallo julle. Ek wil vandag 'n bietjie geheimpie met julle deel. Ek wil vir julle vertel hoe bang was ek eintlik die eerste keer toe ek 'n video gemaak het. Sjoe. Ek het gedink almal gaan my kritiseer. Ek het gedink niemand gaan daarna kyk nie. Ek het gedink niemand gaan na my luister nie. Weet julle wat? Dis die moeite werd om braaf te wees. Ek wil vandag vir julle sê, wees braaf. Vertel vir iemand. As jy enigsins ongemaklik voel oor enigiets, of iemand jou op die internet kontak, of iemand jou op jou foon pla, of daar dalk iemand by die skool is wat heeltyd jou pla, so 'n bietjie asof jy voel jy word geboelie. Dalk is daar iemand by jou huis waaroor jy ongemaklik voel en jy voel ek kan vir niemand vertel nie, want ek is bang, net soos wat ek was. Julle, ek wil vandag vir jou vra, wees braaf. As jy braaf is en jy gaan vertel vir iemand wat jy vertrou, jou mamma, pappa, oupa, ouma, juffrou, selfs 'n maatjie wat jy baie goed vertrou, jou storie gaan by die regte ore uitkom. En daai persoon gaan dit reg hanteer. Wees braaf. Vertel vir iemand. En jou storie gaan 'n ander maatjie help om ook te gaan vertel as hy ongemaklik voel. En iemand gaan na jou luister, glo my. Dalk dink jy, ek wil nie eintlik klik nie. Of vir die groter kinders, ek wil nie eintlik my maat split. Of iemand split nie. Dis die moeite werd. Gee jou storie vlerke. Dit beteken, vertel vir iemand. Wees braaf. Jou storie gaan baie maatjies help wat ook bang is om iets te vertel waaroor hulle ongemaklik voel. En laat my weet hoe dit gaan.